Petrus is aan die woord in Handelinge 2 en ek gaan klem lê op twee verse, verse 14 en vers 33. Want daar staan: Toe staan Petrus saam met die 11 ander apostels op en onder leiding van die Heilige Gees spreek hy die mense toe. Jode en julle almal wat in Jerusalem woon, ek moet vir julle verduidelik wat gebeur het. Hy, vers 33, hy, Jesus, is verhoog aan die regterhand van God en hy het die Heilige Gees wat beloof is van die Vader ontvang en uitgestort. Dis baie duidelik, as jy dit nou self gaan lees, sal jy sien dat hierdie woorde volg op die uitstorting van die Heilige Gees. En dit bevestig ook die woorde van die profeet Joël in Joël 2 vers 28 en 29. So dit wat op Pinksterdag gebeur het, is volgens Petrus 'n baie duidelike uitvoering van dit wat Christus kom doen het in opdrag van God die Vader en dat hy die Heilige Gees beloof en nou uitgestort het. Dit is wat op Pinksterdag gebeur het. Maar hy doen ook iets meer as dit. Hy maak die mense se siening, verkeerde siening oor wat daar gebeur het, stel hy eintlik reg. Hy wil hê julle moet weet dat dit nie oor dronk mense gaan ensovoorts nie, maar dat dit die uitstorting is van die Heilige Gees. Hy stel met hierdie woorde, hierdie foutiewe verklaring van die gebeure eintlik reg. En dit is om te sê, God is aan die werk. Dis nie mense nie. Dit is God se werk en daarom moet ons dankbaar wees vir die uitstorting van die Heilige Gees. God stuur die Heilige Gees en maak dit moontlik deur Jesus Christus. Tot vandag het ons daardie voorreg. Loop mooi.